Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met iemand en hulle vertel vir my van die geweldige storm waarin hulle is. En ek vra, brei bietjie uit, vertel my meer. Storm rondom hulle kinders. Hulle sê hulle kan dit nou nie meer verdra nie. Hulle het eindelose probleme met hulle kinders. Die een doen dit en die ander doen dit en dit het nou vir hulle net te veel geraak en dit voel of hulle geknak is. Voel of hulle klaar is. Voel of hierdie storm nooit tot 'n einde gaan kom nie. My vriend, dalk voel jy vanoggend dieselfde. Jy voel jy's in 'n storm en jy voel hierdie storm gaan nooit in jou lewe bedaar nie. Here Jesus vaar op die see van Galilea en 'n storm steek op en hy raak aan die slaap op die skuit en die disippels maak hom wakker en sê, "Hoe kan hy slaap? Ons is besig om te vergaan." Maar Jesus bestraf die storm en die storm bedaar. Nou wil ek vir u sê, Jesus is die een wat die storm in jou lewe kan bedaar. Die disippels vra, wie is hy dat selfs die storm hom gehoorsaam? Hierdie Jesus is die een wat jou storm kan stilmaak. Hy is die een wat jou storm in totaliteit in kalm waters kan verander. Hierdie God, hierdie koning van Jesus, hy kan die storm stilmaak in jou lewe. Herlewingsgroete.